week besoek ek en Khadija Verhoeven. Hy is 'n social influencer en amateur kok van Umhlanga, Durban. Hallo julle, welkom. Ons kook saam met hom aan sy beroemde pasta resep. Vol verrassings soos appelkoos konfyt. Dit is 'n different smaak vir ons, maar is lekker. Kos is iets wat almal altyd saam bring, jy weet, en ek hou van entertain. Okay, ek sal nie beat, ek sal nie beat. Hoekom haal jy die russies uit? Wat doen sy? Heerlik halal, elke donderdag om 6. Hoor daar sou sizzle so.